Ek kan net vir Lynet bel en vir sê ek seker sy sal gaan baie teleurgesteld wees as haar beste vriend en strooi meisie nie by haar troue is nie. Papa, what did you throw at me that cracked my windscreen? Ek het jou vooruit gekrak, nie jou ego nie. Die volgende oom ek klap tref het hom teen die voorkop. Jy dink seker jy moet altyd die held wees. I'm going to invoice you for the windshield. Ooh. Henry, this is the woman I was telling you about. Hierdie troue is in julle hande en ons soek vuurwerk en nie vuiste nie. Môre gaan die perfekte dag wees en ek gaan die perfekte bruid wees. Want julle twee gaan dit perfek maak.